My naam is Maritjie Botes van Mika's Creations en ons is van Bloemfontein af. En ons doen custom-made cooler bags, kinderrugsakke, naweeksakke, toiletsakkies, leerhandsakke, leerskoene, alles wat jy in leer kan kry, kan jy by ons kom kry. Ietsie vir die klein goed, ons het lipgloss, ons het puzzles, ons het Legos, ons het sonbrille, ietsie vir die hare, iets vir die handsakke. So jy kan omtrent al jou shopping by een plek. Dis 'n ideale, hierdie sakke ideaal vir 'n Kersgeskenk. Jy weet nooit meer wat om vir mense te koop vir Kersfees nie. Ideaal, jy kan hom gebruik vir 'n cooler bag, jy kan hom gebruik vir 'n toiletsakkie. Party mense gebruik dit natuurlik vir ander dingetjies ook, maar ja, jou keuse waarvoor. Dis die eerste keer wat ek 'n uitstaller is, maar ek is 'n oud Upingtoner. Ek het hier op skool gegaan. My pa het hier gewerk by die waterwese. So ja, Upington ken ek daarom so bietjie van my jong tyd. Toe het ek groot geword en weggetrek en toe besluit ek, wag, kom ons kom kuier 'n bietjie vir julle. Ek verwag 'n baie groot sukses. Die organiseerders het regtig moeite gedoen met hulle advertensies om meer unieke stalletjies in te kry. So hulle het regtig van hulle kant af hierdie jaar probeer om vir ons 'n awesome mark te gee.